Ek sing haleluja. Mense, die Haleluja stelsel is wêreldklas hidroponiese tegnologie. Ek kyk gereeld na die YouTube video's van al hierdie groot tamatieprodusente in Holland en die VSA. Dit is bewonderingswaardig. Maar dan let ek op na die onkoste wat daardie mense moet aangaan om in rockwool en daai duur plastiek kweekhuise te produseer. En hier kan ons sien, dit is nie nodig nie. Jy het nie mediums nodig nie. Jy het 'n haleluja stelsel nodig en dalk 'n nethuis wat baie goedkoper is. Om voor te kom in Suid-Afrika moet ons praktiese perde wees en minder sirkusperd. Soos Kurt Darren sê, Suid-Afrika. Hulle weet nie wat ons weet nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Hulle weet nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Hulle weet nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Hulle weet nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Ons tamaties groei net so. Maar wat van mediums soos rockwool? En het 'n ou nie plastiek kweekhuise nodig nie? En hier kan ons sien, dit is nie nodig nie. Kan plante daar regtig sonder medium groei? Dit is nie nodig nie. Maar wat van ander gewasse soos peppers en komkommers? Kan hulle sonder medium groei? Dit is nie nodig nie. Jy het nie mediums nodig nie. Jy het 'n haleluja stelsel nodig. En daar's die bewyse. Ons het 'n hele klompie medium grootte operasies soos die een in Suid-Afrika en buite ons grense in bedryf. Ons het hulle paar groot hektaar projekte beplan, maar ongelukkig het politiek die groot projekte geskaak, soos dit maar met baie ander besighede gedoen het. Nou vandag spreek ek uit na die entoesiastiese boere en entrepreneurs daar buite. Ek sê dat as jy 1 miljoen kilogram tamaties per jaar kan produseer, kwalifiseer jy as 'n megaboer. Dit is moontlik met die Haleluja stelsel met 'n grootte van 2 hektaar. Om die tegnologie standhoudend beskikbaar te hou vir Suid-Afrika en aangrensende lande, is dit belangrik dat ons megaboere in Suid-Afrika op die been bring wat die Haleluja stelsel gebruik. Boere en entrepreneurs en maatskappye daar buite. Ons het julle ondersteuning nodig. Dis 'n goeie belegging. Dis 'n goeie besigheid. Met tamaties wat nou tot R40 per kilogram op die rakke kos, is 1 miljoen kilogram tamaties 'n goeie inkomste. En met die Haleluja stelsel waar die operasionele kostes heelwat laer is, is jou winsgrense soveel hoër. Onthou, jy kan baie ander gewasse ook groei. Jy hoef nie al jou eiers in een mandjie te sit nie. En deur te diversifiseer, kan jy 'n groter verskeidenheid produkte aanbied aan jou lokale markte en nog beter pryse behaal. Terugbetalingsperiode en kapitaal is billik en kan tot so min as 2 tot 3 jaar wees. Kom ons raak ernstig en produseer genoeg kos vir ons nasie en skep werk daar buite. Ons het wat ander nie het nie. Suid-Afrika bo, mense. Ons is wêreldleiers in hidroponiese tegnologie. Gryp hom by die horings, sit hom deur die middel, duik hom met die blink aan boord. Want hulle weet nie wat ons weet nie, hulle eet nie wat ons eet nie. Almal in ons span.